Goeiemôre broers en susters en vriende. Baie welkom by ons dagstukkie van vandag op hierdie woensdagoggend. Dankie dat julle saam met ons elke dag kyk en inluister en mag die julle dit geniet, dit wat die Here vir ons wil gee vandag. In ons gemeente verjaar daar mense, Charlotte Kok, Isabel Joubert en Sean Winger en dan ook een dooplidmaat Jandrey Steenkamp. Vir hulle sê ons baie geluk en mag die Here dit vir julle 'n baie spesiale dag in julle lewe maak. Ons is besig met ons reeks en hierdie week gaan dit oor die storms waarin ons is. En daaroor nou 'n bietjie meer, maar kom ons sit net eers so en wortel stil voor die Here. Ons Hemelse Vader, baie dankie dat U vir ons goed is en vir ons sorg en seën. Dankie dat U genade oor ons so groot is elke dag. En Here, ons bid ook vandag dat U by ons sal wees. U is altyd by ons, maar dat ons die teenwoordigheid werklik ervaar en weet, U hou ons veilig, U lei ons, U seën vir ons, U sorg ons. U is die wat ons gedagtes ook rig elke dag om dit te dink wat U wil hê ons moet dink. Dankie Here dat in hierdie tyd met COVID-19 die hele wêreld besig is, Here, om regtig mense om te draai en meer aan U te laat dink en meer afhanklik van U te maak. En dat ons afhanklikheid van U beter besef as wanneer dit goed gaan en ons baie keer net op ons eie voortploeter in hierdie lewe. Seën vir ons vandag saam. Ons bid dit net in U naam alleen. Amen. Ek wil vanoggend weer 'n stukkie lees in Handelinge 27 hier in my Bybel bladsy 195 in die Nuwe Testament. En dit is die gedeelte waar Paulus hulle en die storm is op die skip wat op pad is Rome toe. Paulus is natuurlik 'n gevangene, nê? Dis belangrik om dit te onthou. En hy as gevangene, onthou 'n gevangene daai tyd het min regte gehad. Daar was iets soos menseregte en kyk mooi na die gevangenes en sulke dinge nie. Het eintlik min werk. En hy's 'n gevangene op hierdie skip. En kyk nou wat gebeur. Nadat hulle tyd nie meer geëet het nie, het Paulus tussen hulle gaan staan en gesê: "Manne, julle moes na my geluister het en nie van Krete af weggevaar het nie. Dan sou ons hierdie ramp en skade vrygespring het. Maar selfs in hierdie omstandighede vra ek julle hou moed. Niemand van julle sal sy lewe verloor nie. Net die skip sal vergaan. Verlede nag het daar 'n engel aan my verskyn van God aan wie ek behoort en wat ek dien. Die engel het vir my gesê: "Moenie bang wees nie, Paulus. Jy moet nog voor die keiser verskyn." Hoor dit, nê? Paulus, moenie bang wees vir hierdie storm nie, want jy moet nog voor die keiser verskyn. En terwille van jou spaar God en sy goedheid die lewe van almal wat hier saam met jou op die skip is. Hou moed, manne. Ek vertrou op God dat alles net so sal gebeur soos hy vir my gesê het. Dit is so besem dat ons eers op 'n eiland moet strand. Kan jy indink wat hier gebeur? Deur die eeue is die tyd waarin ons nou is, die tyd na Pinkster, na die uitstorting van die Heilige Gees vir die res van die jaar, staan bekend as koninkrykstyd. En die embleem waarmee jy koninkrykstyd vergelyk of verduidelik is hierdie skipie met 'n kruis in op die water. En as jy nou mooi daarna kyk, dan sien jy 'n skipie op die water soos Paulus hulle in 'n skip op die water is. En ek wil hê as jy nou dink, waar's jy en waar's ek? Dan sien ons daai kruis daar in die middel op die skipie. Dis ons. Ons wat die kruis van Jesus Christus in ons harte dra. Ons wat kruis verloste kinders van die Here is. Ons wat ons gister gehoor het wat ons soos die toue, hulle met toue aan die mas op die skip vasgebind het, bind ons aan die kruis van Jesus vas met die twee woorde en dit is die trou en die liefde van die Here wat vir ons dra. En dis wie ons is. Die kerk het nog deur die laaste 2000 jaar altyd en dis die wonderlike die beste gedoen in stormtye. Wanneer daar storms is, dan gaan dit eintlik met die Christendom beter. Want om een of ander rede is dit maar net so in 'n mens dat as dit met jou net goed gaan en alles loop glad, dan vergeet ons die Here en ons begin op onsself staat maak en niks en niemand kan iets aan my doen nie. En ek dink ons wêreld het dit ook begin dink. Ons is so magtig en ons het soveel kennis en ons het soveel insig en ons het soveel geld in die hele wêreld. Niks kan ons doen raak nie. En hier kom een klein virusie en hy dwing eintlik die hele wêreld, die magtigste ekonomie Amerika en China, dwing hy op hulle knieë, Duitsland, almal van hulle op hulle knieë. Hulle is in moeilikheid. En dis storms. Storms bring jou in die moeilikheid.
En wanneer jy in die moeilikheid is, dan het jy hulp nodig. Wat kan ons doen? Jy begin vra. En dan kom ons by die Here uit. En die wonderlike is nie, ewe skielik, hierdie kaptein van die skip en hierdie keizerlike mag op die skip, hulle is in beheer van die sterkste mag op aarde daai tyd, die Romeinse mag. En Paulus is maar net 'n ou gevangenetjie hier op die skip. En wat gebeur nou? Hulle is in so groot moeilikheid. Wie's aan die woord? Nie die kaptein nie, nie die keizerlike wag nie. Maar Paulus, die gevangene, die kind van die Here, die sendeling wat die boodskap evangelie moet uitdra. Hy praat met hulle. Na wie luister hulle? Na Paulus. Wat doen hulle? Hulle doen wat Paulus sê, wat die woord sê. En hulle word gered. En die wonderlike is dat nie een van die mense op daai skip het verdrink of het dood gegaan nie. En hulle het almal veilig in Rome gekom. Hoekom? Hoekom spaar die Here sy kerk? Is dit nou dat Paulus op 'n lekker vakansie in Rome kan gaan en voorspoedig in Europa kan gaan lewe? Nee. Paulus het op die ou en sy lewe in Rome verloor. Paulus is daar oorlede, maar dat die evangelie daar kom. Die mense op hierdie skip kom tot bekering. Die mense in die gevangenis in Rome kom tot bekering. Die evangelie word uitgedra. En nou vandag is in Italië, die grootste deel van Italië is 'n Christelike land. Dit het by Paulus begin. Die Here het vir Paulus gespaar om daar te kom om die evangelie te kan verkondig. En daarom plaas die Here ons as sy kerk, as die kruisdraers in 'n skipie op 'n see. Dis soos ons lewe moet sien. En ons word gespaar en ons word bewaar, nie dat ons vorentoe net in luksheid en in vrede kan lewe nie, maar dat die evangelie kan voortbestaan. En daarom bid ons vandag, Here, beskerm ons land. Beskerm ons mense. Hou ons veilig in hierdie storm. Hoekom? Here, dat ons, soos Paulus voor die keizer moes verskyn, dat ons met die evangelie voor die wêreld kan verskyn. Dat ons kan aanhou om die evangelie uit te dra. Dat ons gemeente, dat ons kinders van die Here kan aanhou om die evangelie voor hierdie wêreld mee te verskyn en aan hulle uit te dra. Mag die Here jou veilig bewaar in jou skipie waarin jy vanmôre is. En mag die kruis van Jesus Christus in jou hart wees, saam met jou, op hierdie stormsee waar ons nou is. Kom ons bid saam. Dankie Here dat U vir ons goed is. Dankie dat U ons deur al die storms van die lewe bewaar. En U doen dit vandag ook. Here, wees U saam met ons, soos die kruis binne in die skipie is. Weet ons is U by ons, en U dra vir ons, en U sorg vir ons, en U seën vir ons. Seën elkeen vandag. Hou hulle veilig, bewaar hulle. Maak hulle kalm, maak hulle rustig en gee vir ons almal die sekere wete wat ook 'n Paulus ontvang het, dat ons sal bewaar word deur hierdie hele tyd, want ons het nog 'n werk om te doen. Seën elkeen, Here, in Jesus naam. Amen. 'n Mooi dag vir elkeen van julle.